Ook dit wat ek verneem het van die waterslang net is vir my 'n bietjie creepy en daar dink ook weer by partykeer is miskien 'n bietjie belaglik, nee. Ek is gebore op Leliefontein, soos wat ek gesê het, nee, en ek het daar verneem, nee, dat die waterslang Leliefontein kom van die fonteine af, nee, en dis basies waar jy die waterslange blykbaar gekry het, nee. En soos my oupa my vertel het, nee, hy was ook 'n boer gewees, 'n veeboer gewees, nee. En het baie kere het hulle ons kom aftrek, omdat hulle nomadies was, het hulle kom aftrek in Twee Rivier se gebied, in die gebied wat ons noem Koms, dis 'n Nama woord, nee, vir bergagtig, nee. So hulle daarin toe begin te trek, nee, en op 'n aand, nee, het hy nou by sy skermpie gesit en was besig gewees om vir hom kos voor te berei vir die aand, nee. En het 'n lig gesien in die nag, 'n lig gesien, maar die lig was nie ver van hom af nie. En op daai stadium, nee, het hy hom vergewis van die lig, nee, en het besef, nee, maar dit kan nie 'n flitslig wees nie, want die lig beweeg net in een, hoe sal ek sê, hy beweeg in 'n sirkel, beweeg die lig op een plek, nee. En soos ons maar is, nee, en soos ek het net ook gesê, ons baie nuuskierige mense, nee, het my oupa gegaan en toe loop uitvind wat dit is, nee. En soos hy nader gekom het, het hy gesê, het sy hare begin te rys en het hy 'n reuk begin te kry, sy baie stinkreuk wat hy begin te kry het, nee. Nou op daai stadium het ek hom toe gevra, wat is die oorsaak miskien van die reuk? Toe sê hy, hy het dit agtergekom, nee, dat dit is 'n waterslang, nee. Hy was besig om te wy. Nou wat jy kan op daai stadium gedoen het, het hulle gesê, nee. En soos my oupa my gesê het, maar hy was nie suksesvol daarmee nie. Hy onmiddellik het dit by hom opgekom, want soos sy voorvader vir hom vertel het, wat jy kan doen met 'n waterslang. En hy wil die ding probeer het, nee. Hulle sê die lig blykbaar op die waterslang se voorkop wat hy het, nee. Dis blykbaar 'n diamant. En soos hy verneem het, nee, jy vat 'n gewone besmis, nee. En dan kan jy dit bo op die, hy los gewoonlik altyd sy lig een kant as hy wy, nee. So die lig sit daar so, nee, en hy wy hier laat. En jy kom gooi die besmis nou bo op die lig, nee, wat mos nou outomaties die diamant is, nee. En dan moet jy ook, wat jy moet ook maak, nee, jy moet gebruik maak van die wind. So jy moet altyd, die wind moet altyd in die teenoorgestelde kant wees van wat in die rigting wat jy gaan. So as die wind suid waai en die slang is byvoorbeeld in jou noorde kant, laat ek dit so stel, nee, dan moet jy in die teenoorgestelde rigting moet jy hardloop, nee, om die slang dan nou soort van jou af weg te hou, nee. En hy het die aand probeer, nee, om dieselfde ding te doen, nee. Hy het blykbaar beweeg na die diamant of die lig toe. En die mis probeer kry, het mis vir hom in die hande gekry en die mis probeer gooi op die slang. En wat daar gebeur het, nee, sê hy, hy het hom wel reg gegooi, nee, die lig het doodgeraak en die slang begin te soek na sy lig, nee. Maar hy het nie besef hy hardloop in 'n verkeerde rigting en die slang het hom begin te ja, maar ek sê jou nou soos dit vertel is, nee, dis wat vir my 'n bietjie laat voel, dit kan nie die waarheid wees nie. En my oupa wil dit voorsweer en nou mag jy mos nie jou groot mense gestry het, jy moes nou maar saam met hulle gestem het, nee. Hy het my gesê, daai aand het hy gehardloop, het 'n paar velskoens gehad, nee. Velskoene, nee. Het hy gehardloop, nee, dat die velskoene se sole, het hy mors afgehardloop met die slang agter hom, nee. Hy sê die voetpad blykbaar, as 'n pad wat ons het, die voetpad wat ons gewoonlik kry, het net een voetpad uit Leliefontein gehad hier af na Koms toe. Nou die tweede een het hy blykbaar uitgehardloop, sê hy. Met sy twee voete en sy lyf. Hy sê hy het bosse daai aand gebreek. En hy sê hy was nog nooit so vinnig by sy huis op Leliefontein soos daai aand, want die slang het hom gejaag. En van daai aand af, nee, sê hy het hy nooit rondgegaan. Die ander ding van die slang, hulle het altyd gesê as jy 'n moesie dra. Dis nou weer my ouma se storie. Hulle het vreeslike ou klomp storieetjies gehad. As jy 'n moesie het, nee, die slang byvoorbeeld, nee, het gehou van mense wat moesies het, nee. En hy sou jou altyd in die water, byvoorbeeld by die fonteintjie, nee, sou hy altyd vir jou soos visions gee, nee, byvoorbeeld, nee, soos, kom ek sê, jy is 'n jong kind, byvoorbeeld, nee, dan sal hy miskien vir jou 'n speelding daar neersit, nee. Nou, jy mos nou moet gaan om die ding te vat, nee, en dat hy jou byvoorbeeld ingetrek, nee, en hom vir homself gevat, nee. Hulle het ook gesê daar, jy kry twee tipe waterslange, nee, dis 'n mannetjie en 'n wyfie. So hulle werk wisselwaai, nee. Die mannetjie sal gewoonlik 'n vroumens vang en die wyfie sal gewoonlik 'n mannetjie vang, nee. Dis een van die stories wat ek gehoor het van die waterslang, maar of daar in waarheid is, weet ek nie. So ek wil my nie eintlik vasmaak aan hierdie storie nie. Baie dankie.